Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Lekker is 'n voorreg om saam met jou te wees. Ons praat oor hoe leef gewone mense die geestelike fokuslewe in die praktyk elke dag. Ons begin by die leer van Jesus, gehoorsaam die leer. Wat is hierdie leer van Jesus? Een beginsel was, wees verbind aan hom. Jy kan nie die geestelike lewe leef sonder om verbind te wees aan Jesus en die Heilige Gees nie. Nou, toe ek hierdie praat een keer deel met die personeel, toe vra iemand my, wat beteken dit om verbind te wees? Nou, Johannes 15:4 is nog daai versies, net vir jou noem en dan gaan ek jou verduidelik wat dit beteken. Hy sê, julle moet aan my verbonde bly soos ek aan julle. 'n Loot kan nie uit sy eie vrugte dra as dit nie aan 'n druiwestok verbind bly nie. En so julle ook nie as julle nie aan my verbonde bly nie. En iemand vra my nou, wat beteken dit om verbind te bly? En ek kan nie anders as om dit te verduidelik deur elektrisiteit nie. 'n Skakelaar binne in die muur en jy is ingeplek in Christus nie. Toe ek daaraan werk, toe kom die beeld by my op van drie paaie. Nou ek weet die Bybel sê daar's net twee paaie, maar ek wil vandag vir jou drie paaie wys. Een, daar's die storie, kom ek gee vir julle die storie van die barmhartige Samaritaan. Goeie voorbeeld, barmhartige Samaritaan wys drie paaie. Daar's die rowers wat glad nie ingeplak is nie. Hulle plek is nie eers in die muur nie. Hulle is rowers, super selfsugtig, selfgesentreerde, ongehoorsame, sondige mense. Hulle is nie ingeplak in kerk of Christus of niks nie. Sondaars. Dis die breë pad waarvan die Bybel praat, né? Maar dan wys die barmhartige Samaritaan vir ons iemand wat ingeplak is. Die Leviet en die priester kom verby die Samaritaan, maar hulle doen niks nie. Wat beteken dit? Dis iemand wat ingeplak is, maar die switch is nie aangeskakel nie. En dan kom die barmhartige Samaritaan verby. Hy is nie aan die buitekant nie, hy is ingeplak. Maar hy is nie net ingeplak soos die Leviet en die Samaritaan, ag en die priester nie, sy skakelaar is aan. Daar vloei krag deur hom, né? Hy's in die wingerdstok. Die wingerdstok se energie kom deur hom, die Heilige Gees krag kom deur hom. En wat doen hy? Hy tree op. Hier is my vraag. Is jy buite die plek? Ek dink nie so nie, jy luister. So jy is dalk ingeskakel. Kerk, TV, Facebook, streaming, wat ook al, jy's ingeplak. Maar is jou skakelaar aan? Dis die verskil. Jy vra my wat is die skakelaar? Môre gaan ek dit met jou behandel, maar hier is die vraag. Watter pad stap jy? Is jy buite? Is jy ingeplak? Of is die plek aan? Ek en jy moet seker wees, die plek is aan. Die krag vloei deur ons. Daar's geestelike energie binne in ons. Jesus krag binne in ons. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hoe bid ons vanoggend dat ons nie net uiterlike Christene is, soos daai priester en Leviet nie. Here, laat ons nie net ingeplak is in kerk, in streaming kerk of YouTube kerk of wat ook al ons dit deesdae alles noem, die TV kerk. Dat ons nie net ingeplak is nie. Nee, Here, ons wil aangeskakel wees. Ons wil bid vir die krag van Jesus en die Heilige Gees om deur my te vloei en te werk, sodat ek, Here, lief kan hê, die stikkende mense lief kan hê, my naaste lief kan hê, sodat ek kan bereid wees om my lewe te gee, op te offer vir ander mense. Dis ingeskakel, Here, dat ons die liefde leef, die opdragte van Jesus leef, wat Jesus gesê het. Help ons daarmee, is my gebed vandag in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe luisteraar. Sien jou môre, dan verduidelik ek vir jou wat beteken dit om aangeskakel te wees. Sien jou weer. Trots geborg deur Evergreen Turf.